Goedemorgen. Professor Van Wyk, mag ik jou Andreas doen? Nee. Ons druk baie glase wijn saam elke week op trek. Ja, maar ek het al klaar my nou. hierdie is die Jannie Marais jaar, lyk het my, nee. Jy kan omtrent een week nie verby laat gaan sonder dat daar een melding is van hom en skierigheid oor hom en so aan. En die afgelopen 13 jaar, nee, was jy nou voorsitter van hierdie merkwaardige fonds, wat eintlik nogal een dubbele fonds is. Of dat is twee fondse, maar dit resorteer onder een lot, soos julle bestuur, julle trustees. Nee. Goed, dan is dit iets wat jy vir ons duidelijkheid oor sal gee. En vertel gou vir ons eers, wat is die twee fondse? Ja, daar is nogal verwarring weer op die oomblik in Litnet ook gewees oor die saak. Jannie Marais, hier sy testament, geteken op 20 maart 1915. Die ou baas het blijkbaar gedink hy gaan nog lank lewe, maar ongelukkig het die noodlot anders beslis, want hy is op 30 mei 1915 oorlede. En in sy testament maak hy voorsiening vir twee fondse. Die heel eerste is die Het Jan Marais Fonds. Precies, Het Jan Marais Fonds. En die bevoordeelde van Het Jan Marais Fonds is die Victoria College, wat dan bevoordeel was met die doel dat dit een universiteit sal word. Want die Kaapse regering het vereis dat elkeen van die twee colleges hier in die Weskaap moes een borgskap van ten minste 100.000 pond hê om as onafhanklike universiteit omskep te kan word. En in die geval van ITIS is dit voorsien deur Byt, en in die geval van Stellenbosch is dit voorsien deur Jan Marais. En die fonds het sy eie trustees gehad, en het vandag nog sy eie trustees. Ek weet nie wie hulle nou is. Maar, hulle het 100.000 pond gekry. Nou, u moet net vir u voorstel die bedrag. Het is ongelooflik. Want u moet by een pond van 1915 drie nulle bijvoeg. Dit wil sê, daar die 100.000 pond wat hy vir die universiteit nagelaat het, was 100 miljoen rand. Want hy en sy broers, toe hulle diamantbelange in Kimberley verkoop het, aan Rhodes in die praktijk vooral, het een cheque gekry, en daar is foto's van daar die cheque, van 5 miljoen pond vir hulle belang. So dit was 500 miljoen pond, rand, excuse, wat hulle gekry het en wat tussen hulle verdeel is. Nou, dit is ongelooflike bedrag, maar hoe kan sy daar nie? Eerste fonds, die Het Jan Marais Fonds, is ook tot stand gebring tot in die belang van die Victoria College, die Universiteit Stellenbosch, dan onderworpe aan die beroemde voorwaarde, excuse, onderworpe aan die beroemde voorwaarde, ter bevordering van het hoger onderwijs in het algemeen in gemeld college of universiteit of deel daarvan, als voorzegd naar het geval mogen zijn, maar bijzonder van het onderwijs in en door middel van de Hollandse taal in zijn beide vormen, dat wil zeggen Afrikaans zowel als Nederlands, en wel te dien einde dat in zodanige onderwijs de Hollandse taal in zijn beide vormen als voorbeeld geen mindere plaats dan de andere officiële landstaal zal innemen. Dus dit is die beroemde bemaak. Interessant natuurlijk in die context van die tijd, u moet onthou, daar was op daardie tijd een geweldige taalstrijd aan die gang. Vooral hier in die Westel. Maar niet tussen Engels en Afrikaans-Nederlands, maar tussen Nederlands en Afrikaans. Want vooral die deftige predikante in die NG Kerk het gevoel dat die taal moet eindelijk Nederlands wees. In Afrikaans was het een buistaal. En hulle het een vereenvoudigde vorm van Nederlands voorgestaan. So dit is die een interessante element daar. Dan die ander fonds het tot stand gebring door die restant van Jan Marais se boedel.
Hy het nie 'n bedrag daar genoem nie. Hy het net gesê na al sy skenkings aan die munisipaliteit en aan sy familielede afgehandel is, dan moet die restant van sy boedel gaan aan het Jan Marais Nasionale Fonds. En hy het dan gesê spesifiek wat die Nasionale Fonds moes doen. Die restant was op die ou end 40.000 pond. Dit wil sê in vandagse terme 40.000 sit daar by 3 nulle, dan sit 40 miljoen rand. En dan sê hy dat zullen hebben gediend bevordering in verband, ja, dan is daar prestige aangeteld wat ander prestige was as die, ja, as die universiteitse fonds. Geen oorvleeling nie. Geen oorvleeling nie. En dan is dus, ja, dis mis recht, daar was nie oorvleeling. Oorvleeling. Was daar oorvleeling, ek kan nou na die name kyk. Maar daar die hoofdsom als dan en voortaan sal beruste van tot tyd tot tyd te besluiten door de trustees op welke wijze de renten op de hoofdsom te vervorderen en in verband met de nationale belangen van Zuid-Afrika op het gebied van het hoër of laar onderwijs moet bevorderd word. En dan, excuse, dit is die eerste fondse opdracht, maar dan die tweede fondse opdracht was naar de absolute discretie van de gemelde commissie, dus nu trustees, voor en ter bevordering van de nationale belangen op welk gebied ook van de Hollands sprekende bevolking van Zuid-Afrika en enig deel van de Unie doch bij voorkeur op het dorp en in het district Stellenbosch. En vanaf het begin is die twee fondsen totaal afzonderlijk geadministreerd. Kan ek gauw vraag, dit is nou die nationale fonds, wat ook hierdie bepaling het van in die besonder wat die district stel ja. Ons. So, daar is een bykie van een weerspreking daar, is daar nie? Ek denk nie, dit is een weerspreking nie, want hy sê uitdrukkelijk, die commissie, die trustees, het een volle discretie om te besluit hoe dit aangewend te word. Maar dit moet dan ter bevordering van de nationale belangen van de Hollands sprekende bevolking wees. Maar met voorkeur, nog bij voorkeur op het dorp in een district Stellenbosch. So ek dink nie dis 'n botsing nie. Wat vir my interessant is op hierdie punt, is u daar dus 1915. Dit was hoogkolonialisme enzovoort, maar hier is geen enkele verwysing na kleur. En die Hollands sprekende bevolking word nie in termen van kleur gedefinieer. En by sy begrafnis was daar 3000 mense, onder andere een baie sterk groep van die bruin gemeenskap van Stellenbosch, wat van die begin af het hy hulle ook ingedink in sy bevoordelings. Hoe het hy dit? Hoe? Op wat er manier? Bijvoorbeeld, mens weet... Ja, mens weet ook dat hy gereeld kleiner skenkings gemaakt het aan mense wat by hom aan huis gekom het. En ook op die hoogtepunt van conventionele apartheid in die 1960s het die trustees van die fonds destijds al vir die VGK bijvoorbeeld in Vlottenburg ondersteun. So dit was 'n baie ruimer siening gewees en dit is wat dit lekker maak, dat mens nie enige gevoel het dat jy hier bezig is om konsuis apartheid te perpetueer. Wel, daar was daarom toch nogal tamelijke groot skenkings aan die partijpolitiek. Ja, en dit het aangehou tot 1991, so met andere woorde, daar was geen lus toe die nationale partij begin aan besekend die stort, maar ja, toe hy nou afneem. Ja. Toe is daar geen verdere... Ja, mens moet dit ook een perspektief sien natuurlijk. Ek het ergens gesien en wys net hoe onkundig mense is, waar daar beweer is dat Jan Marais was een voorman in die Broederbond. Nou, dit is gelaglik. Hy was een voorman in die Afrikanerbond. Maar dat was nie die Broederbond. Ja, die Broederbond is eerst in 1920se kant of so tot stand gebracht. Oh, hy is een goeie ding vrygeskut. Microfoon, Martie. Jou microfoon. Maar Martie, die punt is net dat mense nie besef dat die Afrikanerbond
ja. Was in politieke partijen van die Afrikaners in die Kaap Kolonie. En dit is in teenoor tot die mense wat achter Merriman in die manne aangegaan het. So daar is geen verband hoegenaamd tussen die Broederbond en die Afrikanerbond gewees. So dit is die kennis, die Afrikanerbond het baie sterk gestaan vir die Afrikaanse saak. Ja. En daarom, toe die Afrikanerbond ontbind na Uniewording, het die Nationale Party tot 'n groot mate in die skoene getree van die Afrikanerbond, ja. In die denke van die mense ten minste. Wat is, dis natuurlijk die onderwijs in kultuurgebied is daar nou geweldig baie skenkings gemaakt. Maar ek sien hier is onder andere dierenzorg, dis nou my nogal een interessante aspect van kultuur, Afrikaans, waar is die mens dat dieren kan nie praat en nou hulle word daarom... Die Bolands, my honde praat Afrikaans. Maar... Soos, ek praat nou nie van voedsek en so aan die neem, maar... Nee, kijk, dis die belangrike, Martie, is dat ons moes super so 2 of 3 jaar na ek daar voorsitter geword het, moes ons in besluit neem oor hoe ons die Afrikaans interpreteer. In die sin dat hier op Stellenbosch al hoe meer raak die dorp geïntegreer. En wat doen jy nou met die organisatie soos kindersorg bijvoorbeeld? Kindersorg speel een verskriklike belangrike rol onder die armer lede van ons gemeenskap. Maar kindersorg versorg nie net Afrikaanse kindertjies nie. Hy versorg Xhosa kindertjies ook. En toen ons gesê, goed, ons interpreteer het om te sê dat ons bevorder enige activiteit wat Stellenbossers in die algemeen bevorder, mits dit ook Afrikaanssprekendes insluit en nie uitsluit. Dit beteken ons in die geld gee vir een Xhosa kultuurvereniging. Maar ons gee geld vir kindersorg, ons gee geld vir die voedingsaksie, ons gee geld vir al die talle welsynsorganisaties op die dorp, solank hulle ook die Afrikaanssprekendes insluit. En toevallig is Stellenbosch gelukkig vir ons op, die demografie is sodanig, Afrikaanssprekendes is oor die oorweldigende meerderheid van ons bevolking. So die nachtskuiling bijvoorbeeld kry geld, die kindersorg kry geld, die ouwe duise kry allemaal geld, stel en plooi die lot. Kan ek nou ten slotte, want ja, Pieter moet nou kom praat. Pieter moet nou kom praat oor die romantiese Jannie Marais, maar wat die, ek het een vermoede, die het Jan Marais Nationale Fonds, is op die oomblik die sterkste fonds, dat was altyd die dagbreek trust, was tamelijk sterk, en dit is nou op 1,3 miljard. Ja. En die aansoeke vir hulp, nou, het dit baie vermeerder die afgelope 2-3 jaar? Eerstens, ons in die dagbreek trust is omtrent ewe sterk. Ons het albei so by 1,5 miljard rand afgerond. Nou die dagbreek trust kom uit heeltemal 'n ander omgewing. Dit is die daar waar jy beklei het by die stichting van Beeld. Wat op die ouwe eind waar Naspers toe die Afrikaanse pers sy nieuws in die grond ingebore daar in die noorde, en Naspers op die ouwe Afrikaanse pers oorgeneem het. Nou daar is som geld wat Afrikaanse pers gekry is toe in die dagbreektrust geplaas, ter bevordering ook van Afrikaanse belange, maar sonder enige geografiese beperking, alhoewel in die praktijk baie meer noordelik georiënteerd is. En hulle is ook vandag ongeveer selfde sterkte as ons. Maar ons werk baie goed saam met hulle, eenmaal een jaar vergader ons met die leierskap daar, en ons gesels oor ons in die algemeen ons gesamentlike verantwoordelikheid probeer nakom. Die ander element, namelijk ons, van jou vraag, ons handhaaf maar gewoonlik 'n lae profiel, ons wil nie op elke logo, op elke ding hê wat ons ondersteun ensovoorts nie, maar ons het nou net gevoel dat vir jaar met hierdie mylpaal en ter erkenning van die ou baas se ongelooflike bydrae, ons 'n bietjie
trompetjies gaan blaas. En dit het beslis, denk ek, meer aansoeke tot gevolg gehad, maar ek net verbaas is hoe swak mense lees. Want die aankondiging bijvoorbeeld oor die Jan H. Marais prys vir akademiese werk in Afrikaans, het jy die snaagste versoeke gekry vir kinderboekies en al soeke type dinge, maar het nie verstaan dat hierdie bedoel is om een prestige prys te wees vir een mens wat sy lewe as akademikus grotendeels in Afrikaans deurgewerk het. So of het nou vir chemie is, of het vir rechte is, of het vir geskiedenis is, as jy een pilaar van akademiese werk in Afrikaans is, dan gaan jy vir hierdie prys. Die Johannes H. Die Jan H. Marais prys, om daar die Jan S. Marais prys, S. Marais denke uit te wis. Is dit Pieter Kamp? Soos gaan by, waar bly? hierdie boek is een regtig merkwaardige boek en die verhaal oor die boek tot stand gekom het is ook merkwaardig, want jy het nie eintlik gedink toe jy begin het, nee, dit gaan so eindig nie. Die agtergrond is net Mike de Vries het met sy uittrede het hy vir jou gevra om aandag te gee aan Johannes Henoch Marais en toe het jy nie gedink dat het uiteindelik in so massieve werk so amper sê ontaard, maar wel aard. So, ja, dit is heeltemal kyk, Mike de Vries was natuurlijk een voorzitter van die Etienne-Marie Nationale Fonds. Toe ek nog by die universiteit was, het hy my genade toe hy afgetreed, hy wil sy doktersgraad in geskiedenis, hoewel hy chemikus was, wil hy sy doktersgraad in geskiedenis oor Jannie Marais doen. En hy het my toe gevra, ek sê van wel, ons moet hierdie procedures gaan om het goed gekeer te kry by die fakulteit en als. En hy het by een geleentheid by die convocatie een lesing gelever oor Jannie Marais, en dit was die aanvoorwerk vir sy, maar toe word hy siek. En toe nader hy vir my en hy sê vir my, jong, ek kan nie die werk voltooi nie, want hy het nog geen archivale navorsing gedoen nie. Hy het sy navorsing als hier in die Afrikaner bibliotheek gedoen. Hy het nog glad nie by die archiewe uitgekom nie, hy moet nog daar uitkom, hy sien die kans daarvoor nie, sy gezondheid sal ek dit doen. Op daardie stadium is ek te besig om die archief van die Suid-Afrikaanse Akademie, wat een massieve archief is, te orden en om die boek oor die Akademie te skryf. Dus ek van my, ek kan nie nou nie, maar ek beloof hom, ek sal verseker dat dit by sy 2015 daar wel een boek verskyn. So ek het my in 2002 verbind vir 2015 en ek weet, Andreas het nie gegloe, ek gaan het maak, maar ek het het Maar kom ons praat oor die boek en oor die mens. Nummer 1, nee, hy het geen dokumente nageslaan. Ek sal nie aflei dat hy een besondere romantiese mens, daar is nie eintlik iets regtig kleurvol, ja. Opmoontlik baie interessant aan die manier. Nee, hy was natuurlijk een individu en een persoon met een geweldige liefde vir jag. Ja. Vir die veldlewe en een ongelooflik praktiese man. Hy die eerste steenhuis gebouw op die diamantvelde, hy die eerste boot oor die rivier gebouw. Hy was een uiters praktiese man en die feit dat hy eerst op 55 getrouw, die wees veel, hy was nie baie romanties geweest. Ja. En ek moet sê, en ek is nou daarmee bezig, ons moet nie die te verlees vergeet nie, want die vrou wat hy mee getrouwd het, was een fenomenale vrou daar, en John X. Merriman het mis ook gesê, Jannie Marais is een baie gawe, is net jammer vir die vrou van hom. Ja, ek lees ook in Annie Hofmeyer, hulle se boeken, as sy kerk toe gekom het, en dis nou as weduwee, het sy die wonderlijke koets en die prachtige perde, en dan sê die mense, daar gaan misjes smirre. Maar, ja, en sy was by die studenten bekend as Queen Bess. Ja, as Queen Bess, ja, ja. Sy, jy kan sien in die foto's ook, nee, dit is een vrou van aansien. Maar daar is vir my net een baie, baie kort, heerlijke stukkie oor die stamvader, Jannie Marais' werkelijke stamvader, Charles Marais, ook nie so
goed terechtgekomen toen hij in Zuid-Afrika gekomen. Die vertel voor ons een beetje daar is twee. Ja, die Marais is het maar. Maar die pad moeilijk gevind, hier, en hy het ons een botsing gehad met een kooi, oor, ek denk is een spanspek, wat hulle oor een watermoen, wat hulle, en wat om te dood gemaakt het, oor een watermoen, so niks in Zuid-Afrika is niets nie. Want hy was tegen die klip, tegen die kop gegooi met die klip. Tegen die kop gegooi met die klip, en dit gaan vandag nog voor. Want daarom nou nie seker meer met die Marais. Maar die navorsing oor Jannie Marais dui daarop dat hy in sy broers, want die boek gaan raak sy broers ook, hulle moes eintlik werkelijk een merkwaardige familie, die klomp broers, want kyk Frikkie wat nou nie saam was na die Diamantveld nie, hy was ook een groot gewer en een baie baie sterk figuur hier in die dorp, so is daar een vergelijking, denk jy, in Suid-Afrika met hierdie familie wat so sterk toegetree tot die welsyn? Weet jy, van sy mense? Ek is eerlijk waar oortuig daarvan, daar is nie nog nabij aan hulle kom die wat oor wie ek nou werk, en dis Queen Bess sy drie broers en sy self. Oei, ja, want die groot bijdra wat hulle tot Stellenbosch en tot die universiteit gelever het, die in die achtergrond verdwijn. Maar hulle was perlite? Hulle was perlite oorspronkelijk, ja. Ek is AB de Villiers sy kinders wat die groot Afrikaner bond man en die sakeman was, daar, en terloops net interessantheidshalwe Andreas, omdat ons nou dikwels grappende wijze verwijs na Jan S. Marais, daar was natuurlijk een Jan S. Marais, en dit is die vernoot van AB de Villiers in die Parel, en hy was een lid van die raad van die Victoria College in die 90er jare, so daar was een Jan S. Marais, maar dit is net nie die Jan S. Marais aan die mens dink nie. So dit was, maar daar die Duvelierse belange het grotendeels na Stellenbosch toe verskuif, waar alwe van die ander broers, ander Duvelier broers het nie hulle belange na Stellenbosch verskuif nie, maar die drie Broekner en Jan en wat was die ander ene, Louis denk ek, het hulle belange na Stellenbosch toe verskuif. Wel as mense na Jannie Marais sy lewe ook vooral in die boek kyk, dan kom jy nie achter dat hy sy heel persoonlijke lewe nie, maar mens kan dalk aflei dat Broekner de Villiers was moontlik dalk sy naaste vriend. Dit was in elk geval die man met wie hy volgens die boek die meeste contact had. Sy swaar. Dit was sy swaar, ja. Dit sy swaar, ja. Kijk, dis natuurlijk my te kyk, daar is nergens in Jannie Marais Andreas testament dat hy geld in die nationale partij gegeven word. Ja. Trouwens, Jannie Marais was nie een lid van die nationale partij toe hy dood is. Hy was nog by die SAP, maar hy het baie sterk oorgehaal na generaal Herzog, toe sy sympathie was by generaal Herzog en hy het ernstig gebots met sy ou vriend, wat sy ou taalvriend was, F.S. Milan. Maar hy twee het heftig gebots daaroor, dat hy nou na Herzogse kant toe oorhel. Maar het is my theorie dat Broekner de Villiers is die man wat die koppeling gemaakt het aan die nationale partij. En nie Jannie Marais self nie. Broekner, mens weet nou ook een klein bietjie ook van sy bezorgdheid ook oor die onderwijs. En ek wonder of een mens kan aflei dat hy nogal een tamelijke sterk invloed gehad het op Jannie Marais. Hy het een baie groot invloed gehad op Jannie Marais en natuurlijk moet nie vir Bess vergeet nie, sy was die grootste enkele invloed, want die story word nog altyd verteld dat toe hulle hom genader het vir die geld vir die nationale pers, het sy achter hom gestaan en hy het eerst vir Hendrik Berg gevra, kan ek het bekostig, sy bankbestuurder, toe sê hy, ja, jy kan het kostig, toe draai na sy vrou, toe sê, kan ons het doen, toe sê sy, ja, ons gaan het. Sy het gesê, kan ons het doen, mama? Ja, kan ons het doen, mama. Dit was nogal van interessant, want hulle het die kinders gehad, en dat hulle die woord mama gebruik. Ja, maar ek wil net nog dit sê, kyk, Broekner het natuurlijk een baie groot aanhang gehad, toe hy nog nationale partij, wat onder bruin kiesers, dit moet, en dis ook om die school vandag, die Broekner te verlees, want ek dink dat die vriendskap of die verbintenis, is nogal een van die interessante dinge,
in ons geskiedenis, hoe mense mekaar wel kon beïnvloed het. Ja. Want soos jy self ook geskryf het, Jan Marie was nie ou van vele woorde nie, hy het blijkbaar ook nooit in die parlement sy mond oopgemaak nie, en was nie ou wat lang story wou aangehoor het nie, soos alle jagters, jy weet hulle wil hun taak kry. Maar die boek laat die mense regtig in die gees van daai tyd wil inklim. En dit moes so fantastiese gisting gewees het onder mense. Die dreigement soos wat Andreas ook, jy weet, die Victoria College, die besorgdheid daaroor, die besorgdheid oor die taal. En jy weet, daar is nog 'n ou soos Langenhover wat vere gevoel het vir Afrikaans in daai tyd. So jy kan jou indink dat dit 'n dinamiese tydperk was vir ons Afrikaners. Dit was een tyd wat niemand eintlik kon voorsien waarheen gaan dinge ontwikkel. Ja. Nee. En dit het 'n klomp jong studente hier op Stellenbosch geverg om die rigting en die koers aan te dui. Van 1903 af toe die studentenraad tot stand gekom het, was daar leierskap onder die studente wat hierdie Victoria College, dink ek, nie makkelijk weer daarna beleef het nie. Ja. Ja, dit, ek wil vir jou vraag of jy dit sal lees, ek het dit hier so, die studente met sy begrafnis, wat ja. Die studente nou die speciale boodskap gelever het, en waar die woord Jan die Gewer eindelijk nogal so sterk uitkom. Sal jy dit lees? Moet jy bril nodig gaan? Nee, ek het nie bril nodig. Excuse. Dit is op bladsy 143. Die studente het 'n besondere huldeblyk gelewer. In 'n hoofartikel in die studenteblad het die redakteur verklaar oom Jannie se dood laat hulle voel, en ek haal aan, alsof een kragtig arm onder ons weggeruk is. Hulle het verwys na sy lewenswaardes as Afrikaner en sy groot rol in die Afrikaanse taalvereniging en in die politiek, sy bydrae tot onderwys en opvoeding en daardeur tot die ontwaking van een Afrikaanse nationale bewussyn. Hulle sluit af met die woorde: die lewe van ons Jan is reeds beskrewe, maar die lewe van Jan die Gewer moet nog te boek gestel word, sodat sy tydgenote sy voorbeeld mag volg, sodat jong Suid-Afrika sy nationale ideale mag hoog hou, sodat die nageslag hul weldoener kan dank. Ja, so dit is, ek dink dit is een wonderlijke testament hierdie, nou die einde van die maand, en verder voor en toe gaan Naspers natuurlijk, nou sy hulle moet bring en dankie sê. Dag toe Rhodes se mense, jy weet die Rhodes was vol, daar klomp, ek dink was een woensdag, en daar aand het Stellenbosch al geweet, Leopold, hulle het al geweet, jy weet ons, hier is rumoer, dat hulle wel op Stellenbosch wil kom optree, maar die ding is in die kiem gesmeer, en dit is my interessant ook, dat die plein, die rooi plein, rondom hom, is nou eintlik jou plein, jou vergaderplek. Die ander ding is, die fonds, is daar word kuns ook in Stellenbosch ondersteun, en ek dink dit is 'n baie waardevolle aspek van die Stellenbosse lewe. As ek weet, bijvoorbeeld die buitelug kuns word daar spesifiek deur die fonds gesteun, en ander kunsprojekte in die dorp, soos die kunsvereniging en projekte met kinders en so aan, word sterk ondersteun. So die Marais nalatenskap op, dit is natuurlijk die wetenskap is daar, die fysika gebouw is daar genoem, maar die kulturele nalatenskap, is daarom iets eiseliks groots, is dit nie? Nee, dit is, maar is ook interessant hoe die Stellenbossers beklei het oor die Jan Marais nalatenskap. Ek net die twee voorbeelde noem, toe hulle moes besluit het op die park wat hy geskenk het. Ja. Was daar vir 13 jaar lang een geveg op Stellenbosch, onder die Stellenbossers, oor waar met die park kom. Ja, ja. Dit was het. En nog erger,
was die 20-jarige geveg oor die stadsaal, waar met die stadsaal kom. So dit is typies van Stellenbosch. Hulle aanvaar die goed, maar hulle het elk in sy eie idee van waar dit moet kom. Ja, dit is een aspect nie, van die dorp. Ja, kan ek net noem wat natuurlijk vergeet raak, maar het is in die boek, is die ander Marese se bydrae, hy staan oorals in die dorp. Christian Marese en Frikkie Marese se bydrae, die staan oorals in die in die dorp, en, maar die mense weet het net nie. Ja, die CL Museum, CL Marese, maar is dit nog een bibliotheek? Nee, is deel van die restfakulteit. En dit sou een kool sou dat een etnologiese... Daar was volkenkunde. Volkenkunde was daar. In my tyd was volkenkunde daar. O ja, ek onthou, ja. Professor Brouwer. Ja. Maar kyk, wat mense nie besef nie, is dat Wilgenhof en Harmonie kom ook van Christian Marais af. En die, wat ons nou as die Hofmeyer saal ken, die kom van die Marais-broers, maar vooral van Frikkie. Ja. Van Frikkie af. Ja, Frikkie het ook nooit getrou nie, nee, so dit lyk nie vir my, hulle was nie troubare materiaal nie, behalwe die een broer, Abraham. Ja, Abraham. Hy het daar op sy kant gebring, maar die ander, Christian het net een seun gehad, wie sy nageslag nou nog lewe en nog steeds die naam Christian Marais, dat is dan nou meer produktief, hulle nou 4 kinders. Maar die broers, denk jy daar word genoeg sigbare erkenning gegee aan die Marais broers? Ja, wel, Christian was natuurlijk die rijkste van hulle allemaal, verre weg die rijkste, met die prachtige herenhuis daar in Nieuweland, wat vandag die Frank Joubert kunst skool is, een prachtige plek, en wat groot somme geld nagelaat het, maar wat natuurlijk een hertsog ondersteuner was, en ek vertel die story in die boek, hoe dat hy met die, net baie kort voor sy dood, hy het sy eie armenfonds gehad, 70.000 pond, wat aan armes uitgedeel is, en daar voor sy dood, as gevolg van die feit dat Naspers besluit het om hertsog te ondersteun, ach, tenminste vir Smits en hertsog te ondersteun, en nie net vir hertsog, het hy gebreek met hulle, hy het met die samensmelting het hy ontreed, en hy het sy armenfonds beëindig, hy het sy geld wat hy geleen het, 16.000 pond, van Naspers het hy teruggeëis, en 3 weke later is hy oorlede. Maar sy nageslag het bijvoorbeeld Voortrekker Hoërskool in Kaapstad, het hulle baie jare gedra. Ja, dit is interessant dat hy geld teruggevraag en dat hy dit gekry het. Hy het teruggekry. Pieter, daar is nog een laatste vraag ook. Feit dat hy so eindelijk een stil man was, en die feit dat daar geen documentatie nagelaat is, hoe som jy so iets op? Met die groot rykdom, en ek meen, hy het sy huis so verfraai, en hy het bewyse van rykdom gehad, die koets en die perre en die plase en al die goed. Ja, en jy weet, hy het natuurlijk op landbougebied, ek het nou in Pretoria, in die staatsarchief is die Paul de Villiers versameling. Paul de Villiers was die laaste tesorier-generaal van die ZAR, die man wat aan die veldponde het gegeet, gedeelde die, en hy het later Janie Marais plaasbestuurder geword. Hy het sy autobiografie geskryf op die blaaie van Janie Marais se konfytfabriek. Dit staan daar in sy handskrif geskryf, amper onleesbaar, wat net vir jou die verbintenis tussen die broers wys daarna, en bijvoorbeeld Mostersdrif is deur Christian Marais die koopereg hanteer, want Abraham se vrou was nie meer in staat om dit te doen nie, so dit is een netwerk van broers wat uniek is, denk ek, in die geschiedenis van Suid-Afrika. Lekker film, nie? Wonderlijke film. Dallas in die eerste film. Ja, Dallas, ja. Kijk, hy is die minst seks. Hoe weet ons?
Nikolaas die kinderkies. Nou, dat is mense wat vir my kom sê, Kimberly, sê jong die Marais het hulle geld uit smokkel gemaakt. Die staan nou boe alle twijfel bewys dat het nie gesmokkeld met deelmakte nie. Wel, maar jy weet, wat nou interessant is, kyk die New Rush, want hulle was toe, was alreeds die grootste bedrijvigheid, was die kroe en die meisies in die kroe, nee? En dit is wat mense ja, hier sê, daar is. Ek wonder of het Jan Marie Nationale Fonds sal dink aan die volg. Ek het nou gehoor, wat hier al voorgelees het in die testament, as Stellenbosch nou een Engelse universiteit sou word, dink jy nie dit is een oortreding van die bepalings van daardie testament, met ander woorde, dat die geld opgeëis kan word in vandagse waarde, of is ek nou teruggeven? Ja, kyk, ek is nie die skundige op trust nie, maar hy het in sy testament een bepaling oor wat moet gebeur as daar die voorwaarde nie vervul kan word. En hy sê basis maar dat die trustees van daar die fonds, hoor, want dit is nie die nationale fonds, dat die trustees van daar die fonds moet die geld dan gebruik na goeddinke, maar ter bevordering van dieselfde doelwit. Die typische ding wat jy in een trust, in een testament kry. So, theoretisch sou dit seker moontlik kan wees, dat so iets kan gebeur, maar dit sou vir die trustees van die universiteit se fonds moet wees om so besluit te neem. En tot welke mate die bedrag dan in huidige waarde sou moet wees, sou ek nou nie heeltemal kan oordeel nie, maar ons maak vir iemand so sien, vir iemand so professor Marius de Waal van die Rechtsfakulteit wat 'n trustdeskundige is vra. Maar die feit is net, hy maak voorsiening vir die gebeurlikheid dat daar die voorwaarde nie vervul kan word. Maar dit is nie, gelukkig nie my verantwoordelikheid. Maar Pieter, daar had jy dan nou een lekker story. Maar ek wil net daarom, daar is nog heel wat stories wat mens natuurlijk kan vertel, maar as ek gesê, die fonds probeer een laag profiel handhaaf altyd, maar die enigste keer wat ons opgetreed na buiten, was so 5 jaar gelede, in dit weer die beroemde park, wat die bron van groot twiste altyd is. Daar is natuurlijk nog altyd gierige oe op die dorp. Vele ontwikkelaars gooi hulle oe op daar die park, en wil dan een stukkie afsny net, of een hele ding, ensovoorts, ensovoorts. En so 5 jaar gelede het die municipaliteit een gidsplan gepubliseer, wat voorsiening gemaakt het vir erwe aan Stellenbosch Laarse kant en vererwe aan Merrimanlandse kant. En dis die enigste keer wat die fonds onder my betrokke geraak het, deurdat ons 'n bitterkwaai brief geskryf het aan die munisipaliteit en gesê het, onthou net, daardie park het tot stand gekom met geld wat Jan Marais nagelaat het, en dit is in die 1920s aangekoop. En dit was juist een familielid van hom, wat toe die burgemeester van Stellenbosch was, professor Marais, en hulle het besluit, dit is een natuurreservaat, waarvoor het aangewend sal word. En as hulle so waag om aan die park te vat, dan sal die nationale fonds moet kyk wat hy gaan doen in die verband. Daarvoor moet mense die fonds nou hartelik bedank. Ek wil hom net byvoeg, die universiteit het ook op een stadium probeer. In 1961 wou hy die Langehof en Gedenkcentrum daar oprig en het ruil vir een stuk van koloniesland. En toe het die weerstand ook gekom. En ons moet net onthou as Stellenbossers, met die meerderheidsstem van die burgemeester het die Jan Marais Park behoue geblei in 1932. As Netling nie sy voorsitterstem gebruik het teen die ander stadsraad weer, dan was die Jan Marais Park nie meer daar nie. Nou is so bang vir die voorsitters, die burgemeester se sekere stem.